Johannes 17 vers 4. Ek het U verheerlik op die aarde. Die werk wat U my gegee het om te doen, het ek volbring. Johannes 14 vers 10 tot 12. Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo my ter wille van die werke self. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Jesus nooi ons ook uit om voort te gaan met die werke van die Vader wat in en deur ons moet manifesteer tot eer van Vader. Die aarde en die volheid daarvan behoort aan Vader God, wat dit onder die mag en heerskappy van die Seun geplaas het. Vader, die uur het gekom, laat die seuns van God in die gestalte van Jesus Christus asseblief manifesteer, om die skepping verder te bevry, soos Jesus gedoen het. Seuns van God in die mensdom, soos Jesus in Christus beeld. Hoor die Vader se roepstem en kom maak die skepping verder vry van die tiranniese heerskappy van duisternis. Dankie Vader, die seuns hoor en bring u wil na vore.